Hallo hallo en welkom by hierdie week se Kompak. Hallo, ek is Louis en dit is Rejaan en ons skakel in by die Kompak diens uit Abu Dhabi. Ek is Nancy en ek is Kat en ons woon in Windhoek. En ons kyk Kompak op 'n Sondag aan. Namaskar uit Kolkata, India. My naam is EJ en ek kyk Kompak. Ek hoop jy doen ook. Hallo, my naam is Andrew. Ek bly al die pad in Auckland, Nieu-Seeland. En ek kyk Kompak op 'n Sondag aan. Hey, my naam is Andries van Heerden. Ek bly in Denver, Colorado en ek luister graag na Kompak hierdie. Hi lewende stene, ek kyk Kompak al die pad van Jeffreys Bay. En ja, ek is by die see. Soos julle sien is daar reg oor die wêreld en die land mense besig om in te skakel nou lewendig op Kompak. Dit is van so lekker om julle almal hier te hê en ek vra byvoorbeeld om verskoning vir wat nou gaan gebeur. Wat noem mense mermaid op jou kar se dak? Ariel. Ek kan nie. En ander nies, ek weet nie of jy later kom nie. Ons wil die hele moet dans. Gooi om. Ja, ons het donderdag gedans en is van so lekker om verbind te bly met julle op watter manier dit ook al mag wees. Al is dit deur 'n simpel dans en daarom gaan ons vir julle donderdag 'n nuwe dans gee en ons gaan jou uitdaag om dit hopelik beter as ons te kan regkry. En gepraat van musiek en dans en sovoorts, ons wil ook aanhou in hierdie tyd om die Here te loof met ons stemme en met musiek. En ons het actually klomp mense in hulle eie huise laat opneem met hulle fone en hulle het dit vir ons ingestuur en ons het dit by mekaar probeer meng. So ons hoop julle geniet hierdie regtig saam met ons en ek dink jy staan op, sing hard en geniet hierdie tyd ook nou. You
here I am with my heart wide open, and all I want to say to you is that I am yours. I am yours. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. And all that I am, I place into your loving hands, 'cause I Here, baie dankie dat u vir ons die geleentheid gegee het om saam te kan worship, saam te kan kom aanbid voor u as 'n kerk, as 'n nasie, selfs al is het online en nie in die persoon nie. Ons kan nog steeds sê, you're a good, good father. Kom ons sing hierdie volgende liedjie ook saam. Stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love, the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I am never alone. You're a good, good father. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. And I've seen many searching for answers, far. I am your
Dankie dat ons kan weet dat ons bly u kinders en u bly ons goeie Vader. Maak nie saak wat die omstandighede rondom ons is nie. Al is ons nie in dieselfde huise of kamers of sitkamers vanaand nie. Ons is nog steeds familie. Ons almal Here wat vanaand die inskakel wat Jesus Christus as ons verlosser ag. Here, ons is broers en susters wat eintlik nou by mekaar is en ons almal is besig om dieselfde Vader dan bid. Waar ook al op die kontinent of op die aardbol ons osself nou bevind. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle kan sit as julle gestaan het of bly sit as julle gesit het of bly lê as julle gelê het. Volgende skakel is oor na ek is nie seker wat nie. Hallo. Ek is Dave Peppler hierso en ek wil jou graag vandag bekendstel aan die asemrowende pekaneetboom. Kom hierso, en wys ek jou 'n ding of twee. Toer, ek dink nie enig iemand weet wie Dave Peppler is nie, maar in elk geval, hy is 'n baie bekende environmentalist in Suid-Afrika, altyd besig om diere te jaag of plante uit te ken in die bos. Nou wat hierdie boom so uniek maak in sy huidige habitat, is die pragtige vrugte wat hy dra. Nou jy sal sien, hierdie vrugte word bedek met 'n skilletjie en dan, as jy hom uit die skilletjie uithaal, dan is jy baie naby aan van die wonderlikste proteïene wat die mens aan die hande kon kry. En dan hierdie vrugte is versprei deur die hele boom. Wat 'n flip gaan hier aan. Wat al is dit? Dis suurlemoene in die pekaneetboom. Skus ek onderbreek weer. Ek wil net uitwys ons almal sien die tyd op die boom. So die een ding waaroor ek en jy redelik seker van kan wees in hierdie tyd te lockdown is dat 'n boom nie twee verskillende soorte vrugte kan dra nie. Jy is of die een of jy is die ander een. Nie my woorde nie, maar Jesus en actually. Hoor gou wat sê Matteus 7 vanaf vers 16. Julle sal hulle aan hulle optrede uitken. Net soos 'n mens 'n boom aan sy vrugte uitken. 'N Mens pluk tog nie druiwetrosse van doringbosse of vye van dussels nie of suurlemoen en pekaneetbome nie. By 'n vertaling, 'n gesonde boom dra immers goeie vrugte en 'n siek boom dra slegte vrugte. Die punt is dat wat ook al jy mee jouself besig hou, wat ook al jy gaan inneem in hierdie tyd, gaan maak watter soort vrugte jy gaan dra. As jy 'n hedonis is in hierdie tyd, groot woorde, hedonis, pleasure seeker. Met ander woorde iemand wat sê vir my gaan dit net oor my eie behoeftes en selfsugtige begeertes. As ek honger is, wil ek nou kos hê. As ek nou wil slaap, gaan slaap ek nou en as ek die TV wil hê, dan is die TV nou myne en ek gee nie eintlik te veel om oor jou of mense wat dalk in 'n ander situasie is tydens lockdown wat in 'n klein plakkers huitjie sit, informele nedersetting met baie min hoop. Baie goed pla my nie, want dit gaan alles net oor myself. Teenoor dit sê die Bybel dat as ek en jy ons gedagtes aanvanklik vernuwe, gaan dit 'n invloed hê op ons harte en wat in ons harte lewe gaan uiteindelik maak wat se soort vrugte ons gaan dra en raai wat God se plan vir jou lewe is dat jy goeie vrug sal dra. En ek wil jou aanhoudend herinner daaraan want die wêreld het nodig dat die kerk op sy heel beste moet wees en goeie vrugte dra. 'N Baie mooi teksgedeelte wat ons hiermee gaan help kom voor in Romeine 5. Paulus skryf vir die kerk in Rome, vier goed wat gaan gebeur. Die een bou op die ander ene en uiteindelik kom ons uit by die soort vrugte wat ek en jy in hierdie tyd op wil dra. Hoor hoe mooi sê dit. Romeine 5 vanaf vers 3. Dis egter nie al nie. Ons jubel selfs in ons swaar kry, want ons besef dat die swaar kry ons leer om te volhard. Op sy beurt kweek volharding betroubaarheid van karakter en betroubaarheid van karakter versterk ons toekomsverwagting en 'n baie mooier woord in hierdie geval vir toekomsverwagting is dit maak hoop in ons wakker. Swaar tye is nie slegte tye nie. Hou op om dit weg te wens. As jy 'n volgeling van Jesus is, 'n swaar kry veronderstel om deel van my en jou storie te wees. Ons kan niks daaraan doen nie. Dis my en jou storie vir ewigheid. Ons is mense wat kan swaar kry hanteer
En weet je wat is die mooie ding wat uit die swaar kry uitkom? Met ander woord om te sê, ek omhels hierdie lockdown. Ek gaan dit nie wegwens nie. Ek gaan nie wag vir die dag dat ek hier kan uitkom nie. Maar ek wil nou hier besig wees met dit wat met my kan gebeur. En in hierdie tyd gebeur dit dat jy uithou vermoë opbou. Nou uithou vermoë is iets wat jy nie baie in die wêreld waarin ek en jy leef sien nie, want mense hou eenvoudig net nie uit nie. As dit warm raak, if the pressure is on, mense klim uit. Ons wil nie. Dis nie vir my lekker meer nie. Dis nie die karakter wat God uiteindelik wil hê jy moet bou nie. Want jy sien, vanuit die swaar kry en vanuit die uithou kom daar 'n betroubaarheid van karakter. Nou wat is karakter? Karakter is die goed wat jy oor en oor en oor doen, wat uiteindelik so deel word van jou menswees dat wanneer mense na jou verwys, selfs al is jy nie eens daar nie, dan gee jou klein foutjies en die goed wat jy dalk verkeerd doen en die goed wat jy nie meer so goed is nie, gee nie om nie, want jou karakter, jou overall prentjie is 'n goeie prentjie. Dit sê iets van iemand wat 'n karakter het. Nou ek wil vir jou aanmoedig en ek wil vir jou sê dat een van die slegste goed wat jy ooit oor iemand kan spreek of oor jouself kan hoor, is as iemand vir jou moet sê jy is karakterloos, jy is ruggraatloos. In die tye wat ons juist nou leef, het ons mense nodig met karakter. Ons moet as kerk anders as die wêreld lyk. Ons moet vrugte dra. En dis die vierde ding wat Paulus dan hier vir die kerk in Rome sê, dat jy gaan nie net karakter hê nie, jy gaan nie net uit te vermoei nie, maar uiteindelik loop al hierdie goed uit op jy gaan iemand wees wat vrugte van hoop dra. Nou kom ek sê vir jou, in die wêreld waarin ek en jy op die oomblik leef, is hoop 'n geweldige belangrike ding. En iets wat ons agterkom nou, dit gaan nie net oor hoop en om die regte vrugte te dra nie, maar God is besig hier met iets baie groter as wat ek en jy in ons huisie is waar ons vasgevang is. God is wêreldwyd besig om iets baie groots te doen. En ek wil jou daarvan vertel en ek wil jou uitnooi om God te join op hierdie reis na die wêreld toe, in sy versoeningsplan na die wêreld toe, want hy is sekerlik besig daarmee. As ons kyk spesifiek wat gaan in die kerke reg oor die wêreld aan, in 'n gemeente in Dubai sê die pastoor gewoonlik op 'n Sondag was hulle so 100 mense wat op die streaming ingesaai het of ingetune het. Hy sê verlede Sondag was daar meer as 3000 mense. Onthou, hierdie mense het nog nooit die evangelie gehoor nie. Dis mense wat nuut is, wat bykom, wat sê, wie is hierdie God? Want iemand moet vir my in hierdie onsekere tye van COVID-19, moet iemand vir my hoop gee. Craig Rochelle Life Church in Amerika vertel, gewoonlik kry hulle 1000 mense wat 'n oorgawe per week aan die Here maak, en dit is 'n baie groot steen daar. Hy sê op die oomblik is tot en met 13000 en meer mense wat weekliks 'n keuse vir die Here wil maak. Suid-Amerika vertel stories van streaming by kerke waar meer as 1 miljoen mense probeer inskakel het, en obviously raai wat gebeur, die internet het gebom. Duh. Watter ongelooflike stories is dit nie? Stories van hoop in die vrugte wat die kerk kan dra. Die mense wat hoop het, is nou veronderstel om daai vrugte dra en mense in te nooi. Want jy sien wat hierdie virus nou kon doen het, is dit het 'n aantrekkingskrag vir mense gegee na hoop toe, na bome wat hoop vrugte dra. En die vraag bly, watter soort vrugte is jy op die oomblik besig om te dra? Is jy, het jy vrugte wat jy dra wat eintlik maar net 'n storie is van selfsugtigheid en van my eie ek en wat vir my belangrik is, of dra jy hierdie vrugte van hoop? Hoe gaan jy dit regkry? Wat kan jy anders te doen? En ek wil jou aanmoedig, dis nou die tyd om te sê, Here, kom verander my gedagtes, kom verander my hart. Kom in my lewe en kom doen die volgende. Help my om eerder te luister na woorde uit u woord uit as woorde wat series my leer, wat ek op WhatsApp en op sosiale media sien. Geef my u woorde, want dis woorde wat hoop skep en wat waarheid is. En in hierdie tyd moet ons vashou juis aan waarheid. Dis 'n tyd van aanbidding, want jy sien, as jy nie vir God gaan aanbid in hierdie tyd nie, gaan jy jouself aanbid en jy gaan so in ag genome word met jou eie behoeftes en begeertes. En dalk is dit maar jou storie, dat jy so lief geraak vir jouself dat jy nie meer iets anders te kan aanbid nie. Daarom aanbid ons vir God en ons sê, God, kom gryp in ons storie in. Here, U is wonderlik. Here, U is die God van die heelal. In daai oomblikke verkwyn jy weg en jy kan in God se volmaakte plan hier vir die wêreld inskakel. En die laaste ding wat ek dink ons al hoe meer moet doen sonder ophou, en as jy dit nog nooit van tevore gedoen het, doen dit nou. Begin om te bid. Want jy sien, as jy ander mense se behoeftes en as jy die wêreld se pyn na God toe bring,
dan sal jy sien dat jou eie mens weer starig maar seker wegsmelt en jy al hoe meer bewus raak van dit wat God besig is om in hierdie wêreld te doen. Ek wil jou aanmoedig, skakel in by die goed wat ons vir jou gaan aanbied in die week, as jy 'n 21 dae Bybelleesplan ordentlik opgeneuk het tot en met nou, dalk het jy net vandag 1 en 2 gehou, moenie moed opgee nie, val vandag weer in, want mense met karakter val weer in en hou nie op nie, en gaan aan wanneer die res ophou. Mag dit jou story wees, mag ek en jy regtig 'n belewenis in hierdie tyd hê, dat God ons roep om mense te wees wat vrugte dra, nie enige vrugte nie, vrugte van hoop. Die wêreld waarin ek en jy leef, is hartseer, is vreesbevange, is bang vir die dood en dis 100% nie jou story nie. Jy dra die story van Jesus, die story van hoop in jou hart. En dit gaan uiteindelik vrugte word wat die wêreld gaan wil eet. Ek en jy word die hoopdraers genoem. Hierdie hoop wat Theodor net van gepraat het, moet juist deur ons as gelowiges gedra word. En tegnologie help ons om hierdie hoop in almal se huise te kan indra en is so 'n amazing geleentheid vir nie net ons om in julle lewe hoop te bring en te spreek nie, maar ook vir julle om in ons lewens hoop te spreek. Ons is so bemoedig in die afgelope ruk deur almal wat video's ingestuur het, wat al is dit vir iets so simpel so 'n maandag mompeling of 'n dans donderdag, om net te sien julle is nog daar, om te sien julle is connected en vir ons om net almal saam te kan deel in hierdie hoop. Niemand van ons het eweveel hoop elke dag nie. Niemand van ons is sterk en ewe sterk elke dag nie. Daarom het ons mekaar nodig om die dag wat ek nie my Bybel lees nie, ek is by the way 2 of 3 dae agter op myne, dat julle vir my bemoedig, dat 'n tiener comment op het of 'n meere vriende, of 'n meere gelowige comment op iets wat ons gelees het, wat my weer bemoedig om te seker is om hoekom het jy nie vandag gelees wat jy committed om te lees nie, of mense wat vir my hulle simpel dansies instuur en ek wil net sien, ja, hier's iemand wat net dans sonder om te gee. En hier is die tipe ding wat ons wil regkry. So ons wil julle aanmoedig. Dit is nie net simpel besighou speletjies nie. Dis regtig deel van die hoop wakker hou in ons lewens om deel te neem aan hierdie lockdown program. So ons gaan vir julle vinnig weer net deurstap presies wat dit is en ons het ook 'n baie opwindende nuwe ding vir die dames spesifiek wat launch. Die meisiebediening is vir meisies van enige plek in die land of die wêreld. Dis 'n plek waar ons saamkom om saam te groei en die Jesus lewe te ontdek. Ons gesels oor alledaagse topics. Ons gesels ook oor die topics wat jy nie net genoeg oor wil gesels nie. Hierdie Woensdag gesels ons bietjie dieper oor verhoudings. Ons gaan gesels oor die verhouding met God en jou verhouding met mense om jou. Jou kerel, jou vriendinne, jou ouers en jou familie. As jy wil deel word van hierdie community en hierdie groep, is al wat jy moet doen is 'n hartjie emoji na hierdie nommer te stuur. Ons hoop om jou daar te sien. Ons by KSM-tieners is soos almal ook in lockdown, maar definitief nie geshutdown nie. En daarom het ons 'n lockdown program vir die tienerbediening, wat onder andere is 'n kompak erediens op 'n Sondag, en dan die res van die week hou ons onsself besig met die volgende. Awe en welkom by die eerste maandag mompeling, waar ons 'n bietjie mompel oor wat lewensstene in hulle huise doen. Maandag mompeling. Michaela het saam met van haar beste vriende, het sy 'n sel gehou. So, vandag se topik is die coronavirus. Dus hy gee vir ons almal keuses. Die Here wou sien of Adam en Eva luister. So ek dink nie God het dit daar gesit juis om ons te probeer uitvang nie. Jesus staan voor jou, bra, soos dis Jesus. Maar in Jesus se antwoord is nog 'n mooi ding. 5, 6, 7, 8, daar staan dit daar! Verder hoe ons natuurlik aanbid saam met ons tieners en ons het Vrydag vir die eerste keer vir hulle hierdie prentjie uitgestuur waar ons hulle uitgedaag het om vir ander te bid en ander te vra hoe hulle vir hulle kan bid. Ons het ook Bybelstudies wat ons saam doen op die YouVersion Bible app. 'N Paar tieners sal daar ingeskakel. So skakel in by ons lockdown program. Subscribe op YouTube, volg ons op Instagram, like ons op Facebook of jy kan selfs nou volg op TikTok.
Ons neem het regtig nie vanzelfsprekend dat jullie nog tot die einde toe is nie. Daarom wil ons elke week vir julle moeite insit in hierdie program en baie dankie dat jy hier was. Ons hoop dat ons hier 'n geseënde tyd en ons hoop dat die volgende week vir jou vol hoop sal wees, vol betekenis sal wees en vol pret sal wees. Tot volgende week. Sien jou maandag by die Maandag Mompeling.